Goeiedag. Vandag kyk ons na die probleem van onwettige indiensneming en die verblyf van buitelanders wat nie oor die nodige dokumente beskik nie. Volgens wetgewing moet alle buitelanders wat in Suid-Afrika woon of werk, oor geldige dokumente en die nodige toestemming beskik. Werkgewers is verantwoordelik om seker te maak dat werknemers wettig aangestel word en dat alle permitte en dokumente nagegaan word. Wanneer werkgewers mense sonder die regte toestemming in diens neem, kan hulle ernstige gevolge in die gesig staar. Dit sluit boetes van tot 100 000 per ongedokumenteerde individu, moontlike tronkstraf van tot 3 jaar, asook ander regstappe in. Gemeenskapslede wat bewus is van gevalle van onwettige indiensneming of onwettige verblyf, kan dit rapporteer aan die Departement van Binnelandse Sake, die Suid-Afrikaanse Polisiediens of die Departement van Indiensneming en Arbeid. Dit is belangrik dat almal help om die wet te handhaaf en onwettige praktyke te bekamp. Deur saam te werk, kan ons 'n veiliger en regverdiger gemeenskap bevorder.